Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 79 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Koran. De Heilige Koran by Imam M.A. Baker. Please get your copy of the Quran today. Please do not delay. Get a copy from the IDM 0313046883, IPCI 031306002627 or MJC 0216844606, Muhammad's Hardware 0123746102, and this I got it by my friend Jones. May Allah subhanahu wa ta'ala reward them all abundantly. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, en die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Hoofstuk 4, die vroue. Surah 4, Surah An-Nisa, hoofstuk 4, die vroue, episode 79, afdeling 1 van hoofstuk 4, pligte van voogte teenoor weeskinders. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. O mense, vrees julle Heer wat julle uit een enkele wese geskape het, en ook daaruit hy sy gesellen geskape het, en uit hulle baie mans en vrouens laat voortspruit het. En vrees Allah, in wie sy naam julle regte van mekaar eis, en hou die familiebande heg. En gee aan die weeskinders hulle eiendom, en moenie waardelose dinge vir hul kosbare besittings verruil nie. En wees nie gretig om hulle eiendom by julle sin te voeg nie. Voorwaar, dis 'n groot oortreding. En as julle bevrees is dat julle nie regverdig sal wees teenoor die weeskind nie, teenoor die weeskind nie, tree dan in die huwelik met vroue wat vir julle geskik sal wees, 2 of 3 of 4. Maar as julle vrees dat julle nie regverdig sal wees nie, trou dan net een, of met die wat julle regterhand besit. Dit is vir julle die beste wyse om onregverdigheid te voorkom. En gee aan die vroue hulle bruidskat as geskenk. Maar as hulle uit eie beweging julle 'n deel daarvan kwytskeld, geniet dit dan met genoeg en plesier. En dra nie die beheer van julle eiendom wat Allah as 'n lewensmiddel aan julle gegee het, aan swaksinniges oor nie, maar onderhou hulle daarmee en klee hulle en spreek hulle met mooiheid en regverdigheid aan. En toets die weeskind wanneer hulle 'n huwbare ouderdom bereik het. As julle hulle dan ryp en verstandig vind, gee hul eiendom aan hulle, en verteer dit nie in spandelbilheid en haas terwyl hulle nog opgroei nie. En laat hy wat vermoënd is hom daarvan verhou, en laat die arm persoon met billikheid. En laat die arm persoon met billikheid. Met billikheid daarvan gebruik. En wanneer julle hul eiendom oorhandig, laat daar getuies aanwesig wees, en Allah genoegsaam die groot auditeur. Vir die mans is daar 'n aandeel van wat ouers en naasbestaandes bemaak, en ook vir vroue is daar 'n aandeel van wat die ouers en bloedverwante nalaat, 'n vasgestelde aandeel. 'n Vasgestelde aandeel. En wanneer familielede en weeskinders en behoeftiges by die uitdeling van die erfenis aanwesig is, gee hulle daarvan en spreek hulle met mooiheid en regverdigheid aan. En laat hulle Allah vrees wat indien hul deur 'n magtelose nageslag oorleef sal word, oor hulle besorg sal wees. En vrees Allah en laat hulle welgevallige woorde spreek. Hulle wat die eiendom van die weeskind misbruik, plaas slegs vuur in hul maag. Die vlammende vuur sal hulle verteer. Dit is 79, 80. Join me in the next episode, which is episode 80 of Surah An-Nisa, die Vrou. Stay well, look after yourself. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.